dit is die suidelike hanger. Die dak het al beter daar gesien, maar ons kan dit regmaak in 'n jap trap. Baie ruimte. Is goed. Is die noordelike hanger so groot soos die een? Ja, hulle is dieselfde omtrent. Dis 'n bietjie ver om te loop. Kom ons vat die kar. Beslis. Dis net daar. Enigste uitweg van alle ander industrie is uit die streek verdryf deur koloniale magte wat minslag. Dis omtrent al wat ek kan hanteer. Toe gaan die jakkals. Het jy genoeg gesien? Dra die ondersoek verby is. Moet jy my kassa toe vat, soos ons saam gestem het. So jy wil die kans verspeel, die grootste besigheidskans wat ooit jou kant toe gekom het. Dis fyn, nee. Niemand sal wel jou plek oorneem. Maak nie saak wat ek of jy doen nie.
getuie van die ekonomie sal sy gang, nie terwyl die groot moondhede stry oor al die rykdom. Die beheertoring is die kant toe. They feed off the conflict and turn around and blame the colonial governments? Now that's hypocrisy. Chopper is heading over to pick them up. Take out the target before it gets there. Thank you.
attack. Mission complete.